Vriende, goeiemôre. Baie dankie dat u vanoggend ook hier is om aan 'n merkwaardige man wat ons baie lief voor was te kom groet. Ons het groot waardering daarvoor. Ons gebed is dat die Here vir julle as kinders, kleinkinders, die kleinkinders en die familie net sal vashou. De Waal en Andrei, Delani, Julius, mag die Here julle toevou in sy genade. Here, uit u en deur u en tot u is alle dinge, want aan u behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Here, as ons in hierdie oggend ons oë opslaan na die berge en bid en vra, waar sal my hulp vandaan kom? Dan kan ons net bely en getuig, ons hulp kom van die Here. Hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat getrou bly tot in alle ewigheid. En wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Daarom is dit 'n wonderlike voorreg om vir julle te groet met die genade en die vrede van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Van God ons Vader, hy is die een wat vir ons sorg. Van Jesus Christus die Here, hy het waarlik opgestaan. Van die Heilige Gees, hy leef in ons. Amen. Kom ons staan vir ons eerste lied. Ons gaan saam 'n gedeelte lees uit Psalm 119. Psalm 119 vers 15 was die teksvers wat oom Johan se ouers op 31 Januarie 1955 vir hom in sy Bybel geskryf het. 'n Bybel wat hulle vir hom gegee het en saam in die Bybel hierdie teksvers. En ek is gevra om iets daaroor te sê vanmôre. So Psalm 119 gaan nie so seer oor 'n stuk troos vir ons nie, maar 'n stuk bemoediging omrede die persoon van wie ons vanmôre afskeid neem, hierdie pad geloop het van Psalm 119. Eindtyd, die wedloop voleindigheid. En as hy vanmôre hier gestaan het, sou dit wees wat hy vir julle wou sê. Ons wat agterbly, wat moet voortgaan,
met die pad van die lewe, die wedloop van die lewe, totdat ons tyd ook aanbreek. En daarom is dit 'n gedeelte uit die Here se woord waarin ons onsself kan spieël, te sê, waar staan ek in my lewe, in die wedloop van die lewe, aan die hand van Psalm 119. Enkele verse, vers 15, dit is die vers wat geskryf is in die Bybel, in sy Bybel. U bevele bly my altyd by, ek gee ag op die pad wat u aanwys. Here, leer my hoe om u voorskrifte uit te voer, sodat ek my tot die einde toe daaraan kan hou. Gee my insig, dat ek u wet kan gehoorsaam, en dit met my hele hart kan onderhou. Laat my wandel volgens u gebooie, want daarin vind ek vreugde. U verordeninge, laat die my na aan die hart lê, nie die begeerte om myself te verryk nie. Weerhou my van 'n nuttelose lewe. Laat my leef op die weg wat u aanwys. Vervul ook aan my die belofte wat u gegee het aan die wat u dien. Die vernyn van mense, daarvoor is ek bang. Moenie dat dit my tref nie. Maar u bepalings, die is goed. Ek wil u bevele nakom. Hou my in die lewe, want u is getrou. Vriende, ons gaan oom Johan Weideman, van wie ons vandag afskeid neem, om baie redes onthou. Sy ongelooflike humorse, sy omgee, sy liefde om vir mense poetse te bak, sy liefde om geskenke vir mense te maak en te gee, sy hou doorlosies. Myne het geloop nog kort voordat ons begin het, en toe die kameraman ongelukkig iets gedoen. Maar hy sal weer loop. Ek dink hier in die gemeente is 3 van sy horlosies. Corné het een, en dan is daar een in die kerkkantoor. Sy liefde en sy waardering vir sy kinders en sy kleinkinders. Jy het die foto's gesien. Die agterkleinkind wat hy vashou. Wat 'n ongelooflike voorreg. Sy behoefte om nooit te las vir iemand of moeite vir iemand te wees. Dis die goed wat ek van hom onthou. Sy nederigheid. En dan natuurlik die belangrikste, sy liefde vir die cheetah rugby-span. Ek en hy het dit saam gedeel. Sy ouers, het ek reeds gesê, het op 31 Januarie 1955 vir hom 'n Bybel gegee met Psalm 119 vers 15 as versie. U bevele bly my altyd by. Ek gee ag op die pad wat u aanwys. En op hierdie lewenspad wat die Here vir oom Johan aangewys het, het hy ag opgegee, sy hele lewe lank. En daarom eer ons die Here vir hom. Julie het in 'n WhatsApp boodskap vir my geskryf, hoe julle as kinders groot gemaak is, met die Here se woord. Wonderlik om dit te kan onthou. Dit gaan goed met die wat wandel volgens die woord van die Here. Vriende, die woord psalm beteken oorspronklik 'n lied, begeleid deur snaarinstrumente. God se woord is die sentrum van die lewe. Die ding wat jou nie net soos 'n boom geplant langs waterstrome maak en laat gedei nie, maar wat sorg
dat jy die pad van die regverdiges kan bewandel. Ons weet dat Psalm 119 die langste psalm is, maar weet ons hoekom? Daar kan 'n hele paar redes voor wees. Een daarvan is dat dit oorspronklik geskryf is as die slot van die psalmbundel. Soos Psalm 1 die inleiding tot die psalmbundel is, moes Psalm 119 die samevatting daarvan wees. Dit was voordat die volledige psalmbundel van 150 psalms saamgestel is. Maar wat belangrik is dat die skrywer sê, God se woord bring geluk. Dit is God se openbaring wat geluk bring as 'n mens met jou hele hart daarna soek. Vers 2. Onberispelik daarvolgens lewe en net sy paaie volg. Vers 3. Dan sê hy, is God se woorde streelender as heuning vir die mond en regtig beter as enige voordeel wat rykdom 'n mens kan bring. Oom Johan het hierdie geluk in sy lewe gehad, omdat God se woord dit vir hom gebring het. Hy was 'n gelukkige mens, ten spyte van die swaar kry ook in sy lewe, die hartseer ook in sy lewe, ook die bekommernisse wat hy in sy lewe mee moes deel. God se woord bring geluk, en God se woord geld vir almal. God se openbaring geld vir oud, vers 83, ek het verskrompel soos 'n velsak in die rook, maar u voorskrifte het ek nie verontagsaam nie. Maar ook vir die jonk, vers 9, hoe sal 'n jong mens sy lewenspad suiwer hou? Deur dit te hou by u woorde. Albei hierdie psalms, Psalm 1 en 109, oor toewyding aan die Here, aan die wet van die Here, en die voordeel wat daaruit spruit vir ons as gelowiges. Feitelik elke versreël van Psalm 119 verwys na die wet van die Here, en daar word 8 verskillende woorde daarvoor gebruik. Die wet, die woord van die Here, verordeninge, bevele, voorskrifte, gebooie, beloftes, bepalings. Anders as baie ander psalms is hierdie psalm nie 'n spontane uitstorting van die hart nie. Dis eerder 'n stuk borduurwerk wat met liefde en sorgsaamheid steekie vir steekie uitgewerk is. God se woord bring geluk. God se woord is vir almal. God se woord is die lewensreël om na te volg. God se openbaring moet reg deur 'n mens se lewe nagevolg word, sodat dit deel van jou lewe kan word, soos dit deel van oom Johan se lewe was. Ek het u wet onderhou. Dit was vir my 'n gewoonte. Ja, u opdragte het ek nagekom. Vriende, hierdie gewoonte word gekweek deur 'n verskeidenheid van dinge. Die insig wat God self vir ons gee, sê vers 18, sy voortdurende begeleiding, my eie studie, vers 7, nadenke met my verstand, vers 15, koestering met die hart, gebed, oorpeinsing en volhardende keuses wat ek in my lewe maak, aan die hand van God se woord. Die pad van eerlikheid het ek gekies. U beslissings hou ek voor oë. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my lewenspad. Dit is wat ek glo vanmôre julle pa vir julle sou wou agterlaat. Hou by die Here se woord. Dit bring geluk. Dit lei ons in ons lewe. Want dit is die lewensreël. Die evangelie volgens Johannes vertel ons dat God se woord op 'n goeie dag tussen ons kom woon het. Jesus Christus, die vleesgeworde woord, was self ook God wat mens geword het. En daarom het hy God duideliker aan ons kom openbaar. Vriende, daarom is Jesus vir ons alles wat die Torah of die wet
van die skrywer van Psalm 119 was, en baie meer. Dit is juis omdat ons hom, hierdie vleesgeworde woord, so lief het, dat ons die Bybel as God se geskrewe woord ook soos hierdie digter lief het en koester, soos wat hom Johan dit lief gehad en gekoester het. Die psalmis bid in vers 37, sê hy, weerhou my van 'n nuttelose lewe. Laat my leef op die weg wat U aanwys. Die weg wat God in sy woord vir ons aanwys is Jesus, Christus die Here. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En wie hierdie weg bewandel se lewe, sal nooit nutteloos wees nie. En daarom bring ons vandag hulde aan 'n man, Johan Weideman, wat nie 'n nuttelose lewe gelei het nie. En ons eer God vir sy lewe van diens en opoffering en toewyding. U bevele bly my altyd by. Ek gee ag op die pad wat U aanwys. Mag dit julle troos wees, maar ook wonderlike herinneringe, dat julle pa iemand was, wat die Here Jesus geken het, wat hom gedien het, wat hom gevolg het, wat gehoorsaam was aan die Here se woord, tot die einde toe. Dit wat sy ouers in 1955 vir hom gegee het sy lewe lang by hom gebly. U bevele bly my altyd by. Ek gee ag op die pad wat U aanwys. Hemelse Vader, ons eer U vanmôre vir Johan Weideman, wat U vir 81 jaar vir ons geleen het. Vir sy kinders, Here, vir sy kleinkinders, maar ook vir ons as 'n gemeente. Dankie Here, dat hy, soos 'n Dawid van ouds, die mense van sy tyd gedien het, ook met die gawes wat U vir hom gegee het. Dankie dat ons te midde van trane vanmôre kan glimlag en dankbaar kan wees dat ons hom kon ken. Here, hy het ons lewens op verskillende maniere aangeraak, elkeen van ons. Dankie daarvoor. Dankie dat ons U daarvoor kan eer. Here, en daarom vra ons dat in die dae wat voorlê, daarvan onthou en terugkyk, daar net 'n dankbaarheid sal wees vir die voorbeeld wat hy ook vir ons voorgeleef het uit U woord, dat U woord geluk bring, dat U woord vir ons die pad wys, 'n lewensreël moet wees, en dat ons dit ook sal oordra aan ons nageslagte. Dankie Here vir U goedheid en U guns. In Jesus se naam. Amen. Ek gaan enkele bedankings doen namens die familie. Ek hou dit aan U voor soos ek dit gekry het, doen die Pretorius, doen die Corné Burger, die NG Kerk liturgie gehad vir hulle ondersteuning en vriendskap vir die boodskap en Corné ook vir die begeleiding. Status Funeral Service in Modimolle vir hulle hulp in die reëlings na die afsterme van Oups. Dankie vir Karin vir die hulp in die begrafnisbrief. Laurens Greiling vir die neem van die video van die kleinkinders wat nie hier kan wees nie, wat ook nou kan deel in die afskeid. Laurens, baie dankie ook vir jou moeite. Ons sal vir julle die link later vandag stuur. Dan Elise en Christel van Ecomet en vir die personeel van Pretorius apteek, altyd bereid om te help. Baie dankie vir julle vriendelike hulp en diens. Anna, ons huishulp,
Sy kan nie hier wees nie, maar het hom altyd ondersteun oor al die jare. Maud Meiburg, baie dankie vir die groot rol en liefde wat jy in ons pa, oupa en oupa Grootjie se lewe gespeel het. Jy was 'n besondere, opregte vriendin oor baie jare. Jy sal altyd deel wees van ons familie. Dankie ook vir jou familie se ondersteuning, Maud. Soutpan Jukskei Klap, waar hy wonderlike tye gehad het en vriendskappe gesmee het. Dankie vir die Weideman neefs en hulle families, al die vriende wat vandag teenwoordig is. Dankie vir al die mooi boodskappe en herinneringe van vriende en familie wat geskakel het. Baie kan nie hier wees nie as gevolg van die inperking. Oups het 'n groot invloed in baie lewens gehad. Dankie aan elkeen van die kinders en kleinkinders vir hulle ondersteuning en liefde vir oups oor baie jare. Baie dankie vir Andrei en Griet, by wie oups gewoon het en altyd met liefde na oups omgesien het. In besonder vir Julius en Magda, wat oups die laaste tyd ondersteun het en wat by was met sy afsterwe. Ons sal dit altyd onthou. Dankie Rochelle en Sinay vir julle reëlings vir eetgoed en die slideshow. Dankie vir Maud wat gehelp het met die reëlings vir die blomme. Dankie Chrissy Kutse vir die ruiker. Ouma wat in 2002 oorlede is, weet sy is by ons vandag. Dankie ouma vir jou rol in oups se lewe. Aan ons hemelse Vader, baie dankie vir die besondere mens wat deel kon wees van ons lewens vir so lank. Daar is nou iemand in die hemel om vir die voeltjies kos te gee en wat vir die engele stories kan vertel. Dis hoe ons hom sal onthou. Vriende, ons gaan ons laaste lied sing, dan bly jy staan vir die seën van die Here. En dan wil ons vir u vra, die van u wat 'n blommetjie het, jy kan dit hier kom neersit op die tafeltjie, hier is 'n foto. En dan beweeg ons uit na die saal toe waar jy saam met die familie dan ook 'n koppie tee of koffie kan geniet. Kom ons staan vir ons laaste lied. Oupa Grootjie, asook 'n vriend Johan Weideman, is geopen op 17 Augustus 1939. In hierdie boek is opgeteken die vreugde en ook die liefde van 'n lewenspad. Hy het 'n goeie stryd gestry en die wedloop volëindig. Ons koester al die mooi waarin ons kon deel oor die jare heen. Johan Weideman is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin
en kan die gelowige uitroep: dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies, want dit bring hartseer en pyn. Tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde by, en hy beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf en vir ons opgewek is. En daarom kan ons saam met Paulus sê, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap en die troos van die Heilige Gees, by elkeen van julle sal wees en bly, van nou af tot in ewigheid.